Hallo julle pragtige kinders. Ja, ek is hier. Ek verpest dit as ons kragonderbrekings het. Veral as die krag skielik afgaan, dan is alles pikdonker. Ons skrik maklik en dan is almal sommer bang. Wel, totdat iemand 'n lig aansit, dan is almal gelukkig en kalm. 'n Bekende speelietjie wat ons speel in hierdie huis as ons kragonderbreking het, wel, want daar is niks anders om te doen nie, is ek sien iets met my kleine oogie. En dan moet almal raai wat die item is. Wel, ek sien iets met my kleine oogie, iemand wie die lig is in donker tye. En sy naam begin met 'n J. Kan jy raai? Dis Jesus, natuurlik. Regdeur die hele Bybel is Jesus mense se groot hulp in tye van nood. En dit is presies wat ons in vandag se storie gaan leer. So kom ons luister mooi stil na die storie. Maats, ek weet nie van julle nie, maar ek het al 'n geliefde aan die dood afgestaan en begrawe. En weet julle, dit het gevoel asof dit die einde van die wêreld is vir my. Ek het gevoel asof ek kon aangaan met my lewe nie. En ek het mense en situasies en dinge geblameer oor waarom dit gebeur het. Kom ons kyk 'n bietjie in Lazarus se storie, wat het daar gebeur. Jesus wek vir Lazarus op uit die dood, Johannes 11, vers 1 tot 45. Lazarus het in Betanië gebly saam met sy twee susters Maria en Martha, en hulle was baie goeie vriende van Jesus gewees en Jesus was baie lief vir hulle. Betanië was omtrent 3 kilometer van Jerusalem af, en Jesus het baie keer by hulle gekuier en oorgebly as hy in die area was. Eendag het Lazarus baie siek geword en Jesus was nie naby Betanië nie. Hy was besig om ander mense oor God te leer aan die oorkant van die Jordaanrivier. Maria en Martha stuur toe 'n boodskapper om gou vir Jesus te laat kom. Die boodskapper het vir Jesus gekry en gesê, "U goeie vriend Lazarus is baie siek." Jesus het gesê, "Lazarus se siekte is nie tot die dood toe nie, maar tot die heerlikheid van God." Jesus het toe nog steeds nie na Betanië toe gegaan nie. Hy het nog 2 dae gebly waar hy was. 2 dae later sê Jesus vir sy disippels, "Kom, ons moet Judea toe gaan." Die disippels wou nie, en hulle het gesê, "Maar meester, daar is mense wat U wil doodmaak, waarom sou U wou teruggaan soontoe?" Jesus het vir hulle gesê, "Ons vriend Lazarus slaap en ek moet hom gaan wakker maak." Die disippels het werklik gedink dat Lazarus slaap, dat hy bietjie siek was en hy het nou gerus, né? Maar Jesus sê toe, "Nee, Lazarus is dood. Ek moet hom gaan opwek en julle sal glo." Toe hulle in Betanië aankom, toe was almal baie hartseer en hulle het gehuil, tipies soos met 'n begrafnis, né? Wanneer ons almal hartseer is, daai tyd wat ons rou. En hulle sê toe vir Jesus en sy disippels dat Lazarus is al 4 dae dood en hy's in sy graf. En Martha het toe na Jesus toe gegaan om met hom te praat, maar Maria het binne in die huis gebly. En Martha het vir Jesus gesê, "Here, as U was, dan sou my broer nie dood gegaan het nie, maar nou weet ek selfs nou is dit nie te laat nie, want ek weet dat as U vir God vra, dan sal hy my broer terugbring." En Jesus sê toe vir haar dat Lazarus sal opstaan, want hy wat Jesus is die opstanding en die lewe. Enige een wat glo sal lewe, al het hy dood gegaan. So, ons sal die ewige lewe hê en nooit vergaan nie. En hy sê toe vir Martha, "Glo jy dit?" En Martha sê toe, "Ja, Jesus, ek glo dit, U is die seun van God." Maria het ook aangekom en voor Jesus se voete geval en gesê, "Here, as U hier was, dan sou my broer nog gelewe het." En sy het so gehuil. En Jesus het gesien hoe hartseer sy was en hy het self ook hartseer geword en hy het gehuil. En hy vra toe vir haar, "Waar is Lazarus se graf?" Hulle neem hom toe na die graf toe. Nou kyk, daai tyd was dit mos maar die grot met die swaar klip wat die graf toegemaak het, net soos wat Jesus se graf ook was. En Jesus sê toe vir die manne wat daar staan, "Kom, rol die klip weg." Martha sê toe, "Here,
Hy is al 4 dae lank dood. Daar's nou al 'n reukie. Dit gaan nou nie lekker ruik as ons haar oopmaak nie. Jesus sê toe vir haar, as jy glo, dan sal jy die heerlikheid van God sien. So met ander woorde, jy sal vandag 'n wonderwerk sien deur die krag van God. En die mans rol toe die klip weg. Jesus sê toe, dankie vir God dat hy hom verhoor het. En hy roep, Lazarus, kom uit! Lazarus kom toe uit die graf uitgeloop met sy grafdoeke en al. Dis so fantasties, maats. Die Joodse leiers wat hierdie wonderwerk gesien het, het geglo dat Jesus die Messias is. Maar die hoëpriesters en fariseërs wou nog steeds vir Jesus arresteer en hom doodmaak. Kom ons kyk nou na 'n paar vragies. Wie was Martha en Maria se broer? Ja, dis reg, Lazarus. Waarom was almal hartseer toe Jesus by Martha hulle se huis aangekom het? Ja, maats, Jesus het daar aangekom in die tyd toe hulle besig was om te huil en te ween oor Lazarus wat dood gegaan het. Wat het gebeur toe Jesus vir Lazarus geroep het by die graf? Mooi, Lazarus het uitgeloop gekom uit die graf uit. Ons geloof moet ook sterk wees, sodat ons kan glo dat al is iemand dood, dat Jesus nog steeds wonderwerke kan doen en nog steeds die onmoontlike kan doen, al lyk dit nie vir ons so nie. Maats, dankie dat julle saamgekuier het vir die storie, hiermee terug na Tannie Ruth Ann toe. Totsiens! Die storie van Lazarus is een van my gunsteling stories in die Bybel. Jesus het beslis die mag oor die dood en hy daag altyd op, net betyds, net wanneer ons dink dis te laat. Ons Here Jesus is ons enigste hoop in tye van nood. Kom ons kyk na vandag se vers. Nou, vandag se vers is Psalm 91 vers 2. En ek het dit opgerol in hierdie verband, net soos wat hulle vir Lazarus toegedraai het in verband. En ons gaan dit nou ooprol om te kyk wat is die vers. Is julle reg? Kom ons kyk. U is my toevlug en my veilige vesting, my God, op wie ek vertrou. Dis 'n baie awesome vers. So julle kan saam by die huis die hele Psalm 91 saam leer en dit oor julle bid elke dag. So julle, dit was vandag se les en ek hoop julle dit geniet. Onthou, die Here het jou lief en hy is jou helper. Tot volgende keer toe julle, totsiens en geniet jou dag verder.